Ek in college bied jou 'n volle beursa. 1 jaar op die Trompoppie span. In ruil vir alles waarvan jy nog ooit gedroom het. Daar was 'n insident. Die term reeksmoordenaar doen nie wonder vir die skool se reputasie nie. Keep up appearances. Is daar enigiets wat jy vir ons kan vertel? Ek kry geen toeval nie. Hallusie is 'n lelike ding. Ons bevind onsself in 'n donker tyd.